Jy luister na Mielie FM, kos vir jou ore hier so uit Langenhoven Park uit. En hoe lekker is dit nie om op hierdie Dinsdagoggend 'n gas by my in die ateljee te hê nie. Goeiemôre Livona. Hallo Skalk. Gaan dit met jou vanoggend? Goed, dankie met jou. So, jy is 'n kunstenaar wat nou 'n nuwe single uitgesit het. Eintlik, wanneer was dit nou? Hy, weet jy, dis eintlik 'n lang storie. Ons sal seker nog daarby kom, maar hy moes eintlik die 5de September release het en toe het hy eers die 9de release. Maar kom ons begin by die begin. Okay. Hoe het jy in musiek ingekom? Ek het in 'n musiekfamilie groot geword. So my pa het nogal die indruk op my gemaak van musiek en hy was altyd baie kwaai met my gewees as ek geoefen het by die huis en ek sing van die noot af, het hy my so gedruk om dit reg te doen. En ek en my pa het 'n baie groot bonding deur musiek. En ek het 'n groot liefde vir musiek, want musiek is vir my woorde wanneer ek dit nie kan sê nie. So ek was jonk, ek dink 8 of 9, toe het ek geweet ek wil sing eendag. Dit is wat ek eendag wil doen. En toe het jy nou in 2021 jou eerste single uitgesit natuurlik. Ja. En nou 4 jaar later het jy 4 seisoene tuis release. Wat het in daai tyd alles gebeur vir jou as 'n kunstenaar? Ek was na Volgende Lewe, wat in 2021 vrygestel het, baie besig met vertonings en so aan. Niks huge nie, niks regtig om oor huis te skryf nie, maar net hier en daar opgetree, maar ek het baie optredes gehad. En hierdie hele jaar eintlik nog was ek baie stil. Ek het nie baie gefokus op shows boek en so aan nie. So daar was nie regtig veel wat gebeur het nie, maar dit het my so lank gevat om nog 'n single vry te stel. Kyk, ons as kunstenaars wil soveel as moontlik singles uitbring, want ons wil vir die wêreld vertel wie ons is. En maar ja, finansies maak dit nie altyd moontlik nie. Ek is 'n ma van 2 kinders, ek is 'n vrou vir 'n man. Ek is nie net 'n vrou nie, ek is 'n actual vrou ook. So my lewe is besig, ek het 'n voltydse werk. Maar ek is baie bly dat ek 4 seisoene tuis uiteindelik met almal kon deel. En vertel my 'n bietjie meer oor 4 seisoene tuis. Wat was die inspirasie daar agter? Wat was die gedagte wat jy probeer oordra met die liedjie? Natuurlik my man. Ja, kyk, ek is maar lief vir hom ook, al maak hy my kwaad, maar ja, die inspirasie is maar die liefde. En dan, ek het seker vir 'n jaar lank gesit met die idee om die 4 seisoene te gebruik as 'n metafoor vir liefde, of 'n simboliek te gebruik vir dit. En ek het 'n jaar terug begin skryf aan hom en ek het die idee gelos, want ek kon nie regtig, vir my was dit nie baie mooi nie. En na 'n jaar het ek die woorde hervat en ek het toe 'n paar veranderinge aan hom gebring en toe is hy gebore. En dis die eerste liedjie wat ek self geskryf het. So ek is baie excited oor hom. Ek is regtig baie trots op hom. Ek weet mens mag nie eintlik trots wees op jouself nie, maar ek is baie trots op 4 seisoene tuis en ek hoop maar die publiek hou daarvan. En as iemand nou hierdie song live sou wil hoor, hoe lyk jou optredes vir die volgende tyd? Het jy groot shows op pad, groot planne vir shows wat kom? Ek gaan nou eintlik Vrydag is ek nou in Katoo, so ek weet nou nie, die mense op Facebook kan vir my kom kyk in Katoo. En dan iets baie, baie opwindings waaraan ons werk is 'n Miley Cyrus en Fleetwood Mac tribute wat die 22ste November plaasvind. So mense kan my volg op Facebook of op TikTok om meer inligting daaroor te kry. Maar ons werk nou al lank aan hom, lankal in rehearsal, so baie excited daarvoor. Miley Cyrus en Fleetwood Mac, interessante kombinasie. Ja, maar eintlik nie. Ek het gedink mense gaan so sê, maar as jy gaan luister na Miley Cyrus se references wat sy gebruik en haar stem klink presies so Stevie Nicks. So, en hulle het actually nou, laas week het Miley 'n liedjie vrygestel waar Lindsey Buckingham en Mick, wat is sy van? Mick Fleetwood. Ja. Saam met haar feature op die song. Ja. So maar net 'n interessante kombinasie toe ek dit nou hoor. Het wou nie by mekaar pas nie, maar dit pas tog as mens bietjie daaraan dink en daarna gaan kyk. Nou, Livona, ek sê vir jou baie dankie. Dankie vir jou tyd. Dit was lekker om hier te wees. En ons speel uit met 4 seisoene tuis. Baie dankie.